Julle kan julle Bybels oopmaak by Levitikus hoofstuk 9 en ek kan nie help om te lag elke keer as hier besoekers is en hulle sit seker met die vraag, wat doen hierdie kerk in Levitikus? Ek het al baie vir julle gesê, dit is seker nie almal se gunsteling boek om te lees nie. Jo, hoe meer ek hierdie boek bestudeer, hoe meer wens ek, ek het dit al vroeger in my bediening gedoen. En ons het laas week na Levitikus 8 gekyk, wat die beeldskets van Christus as ons hoëpriester, toe Aaron hulle voorbereid is, selfs in die klere draag en dit wat gebeur het. Nou volg saam met my in Levitikus hoofstuk 9. Levitikus hoofstuk 9. Voor ek dit lees, onthou net gou dat Jesus in Lukas 24 en dat Hebreërs dit ook doen. Toe Jesus saam met die Emmausgangers op pad was, toe Jesus sê dit, toe leer hy vir hulle al die skrifte uit van Moses en die profete wat op hom van toepassing is. En ons weet natuurlijk, Levitikus, dit wat ons nou lees, is deur Moses geskryf, ons weet dit. Ons weet hierdie dinge wys na Christus toe, ons hoef nie daarover te wonder nie, dis nie iemand se opinie nie. Hebreërs sê dit direk, dat al die dinge na Christus toe wys, maar volg saam met my Levitikus 9 vanaf vers 1. En op die 8ste dag het Moses aan Aaron en sy seuns en die oudstes van Israel geroep en aan Aaron gesê, neem vir jou 'n bulkalf as 'n sondoffer en 'n ram as 'n brandoffer, al twee sonder gebrek, en bring hulle voor die aangesig van die Here. En spreek met die kinders van Israel en sê, neem 'n bokram as sondoffer en 'n kalf en 'n lam, al twee 1 jaar oud, sonder gebrek as brandoffer. Ook 'n bul en 'n ram as dankoffer om voor die aangesig van die Here te offer en spysoffer met olie gemeng, want vandag verskyn die Here aan julle. Nou kyk gou vir my voor ek nou verder lees, want ek besef ons gaan verlore raak in al hierdie offers en ons het al van Levitikus 1 tot 7 dit regtig hanteer. Al wat nou gebeur is en julle gaan dit raak sien. Die offers wat nou beskryf word wat hier gebring word, is amper al die offers in hoofstuk 1 tot 7. So hier is 'n volgorde wat gebeur, met die uitsondering van een offer, die offer wat jy as persoon alleen na die Here toe bring as 'n individu, wat ons in Levitikus na gekyk het. Maar hierdie offers wat ons nou van gelees, is die bring van al die offers en daar is 'n logiese volgorde in dit. Nou vers 5. Toe het hulle voor die tent van samekoms gebring wat Moses beveel het. En die hele vergadering het nader gekom en gaan staan voor die aangesig van die Here. En Moses het gesê, dit is die saak wat die Here julle beveel het om te doen, sodat die heerlikheid van die Here aan julle kan verskyn. En Moses het vir Aaron gesê, kom nader na die altaar en berei jou sondoffer en jou brandoffer en doen versoening vir jou en vir die volk en berei die offer van die volk en doen versoening vir hulle soos die Here beveel het. Toe het Aaron na die altaar nader gekom en die sondofferkalf geslag wat vir hom bedoel was en die seuns van Aaron het die bloed na hom gebring en hy het sy vinger in die bloed gesteek en dit aan die horings van die altaar gestryk. Daarna het hy die oorige bloed aan die onderkant van die altaar uitgegiet. Maar die vet en die niere en die lap aan die lewer van die sondoffer het hy op die altaar aan die brand gesteek soos die Here Moses beveel het. En die vleis en die vel het hy buitekant die laar met vuur verbrand. Toe het hy die brandoffer geslag en die seuns van Aaron het vir hom die bloed aangegee en hy het dit rondom teen die altaar uitgegooi. Ook het hulle vir hom die brandoffer volgens sy stukke aangegee met die kop en hy het dit aan die brand gesteek op die altaar. En hy het die binnegoed en die pote gewas en dit aan die brand gesteek bo op die brandoffer op die altaar. Daarna het hy die offer van die volk gebring. Hy het namelijk die sondofferbok geneem wat vir die volk bedoel was en dit geslag en dit as sondoffer gebring soos tevore. Verder het hy die brandoffer gebring en dit berei volgens die voorskrif. En hy het die spysoffer gebring en 'n handvol daaruit geneem en dit aan die brand gesteek op die altaar, behalwe die môre brandoffer. Toe het hy die bul en die ram geslag, wat vir die volk as dankoffer bedoel was. En die seuns van Aaron het vir hom die bloed aangegee, wat hy toe rondom teen die altaar uitgegooi het. En die stukke vet van die bul en van die ram, die vetstert en die netvet en die niere en die lap aan die lewer. En hulle die stukke vet op die borststukke gesit, en hy die stukke vet op die altaar aan die brand gesteek. Maar die borststukke en die regterbout het Aaron as beweegoffer voor die aangesig van die Here beweeg, soos Moses beveel het. Daarna het Aaron sy hande na die volk toe opgehef en hulle geseën.
En hij het afgeklim nadat hij die sondoffer en brandoffer en dankoffer gebring het. Daarop het Moses en Aaron in die tent van samenkomst gegaan, en toe hulle uitkom, het hulle die volk gesien. En die heerlijkheid van die Heere het aan die hele volk verskyn. Vuur het van die aangezicht van die Heere uitgegaan, en op die altaar die brandoffer en die stukke vet verteer. Toe die hele volk dit sien, het hulle gejuig en op hulle aangezicht geval. Net tot daar. Nou, ek is bewus vanoggend dat om daai stuk deur te lees, jy raak al verlore in dit. Dit raak lank, en ek gaan nie weer stilstaan by al die offers nie, dit het ons al gedoen deur Leviticus, maar ek dink wat ons vir mekaar moet sê is, na al die voorbereiding wat ons nou al gelees het, uiteindelik is dit nou die dag wat die Here sê hy aan hulle gaan verskyn. So dit moes 'n baie, baie besondere dag gewees het. Om uit te vind waaroor die teks gaan is nie moeilik nie. Kyk bijvoorbeeld, as julle na vers 2 en vers 4 en 5 kyk, sal julle sien daar staan voor die aangesig van die Here. Ek het al baie gesê, wanneer die Bybel iets herhaal, dan sê dit, dis belangrik, dis waaroor die teks gaan. So vers 2, vers 4 en vers 5, voor die aangesig van die Here. Kyk wat sê vers 4. Ons kan nie kies wat die doel van die tekst is nie, die tekst self sê dit. In vers 4, ook een bil en een ram as dankoffer om voor die aangesig van die Here te offer, en spuisoffer met olie gemeng, en hier is die rede, want vandag verskyn die Here aan julle. Dieselfde in vers 6, en Moses het gesê, dit is die saak wat die Here julle beveel het om te dien, sodat die heerlikheid van die Here aan julle kan verskyn. Vers 23 en 24, en die heerlikheid van die Here het aan hulle verskyn. So is nie moeilik om te sê waar die teks gaan nie, die hoofstuk gaan oor die volk wat met God ontmoet. Uiteindelik gebeur daar die groot dag. In hulle agterkoppe, en ek en julle het nie in die tyd gelewe nie, in hulle agterkoppe sou hulle heel waarschijnlijk nog gevul wees met dit wat op Sinaï gebeur het. Nou, onthou julle op een stadium toe God oor die berg neerdal, toe sidder hulle allemaal, toe sê hulle vir Moses, Moses praat jy liever met ons, want as God met ons praat sal ons sterf. Hulle sou dinge onthou het soos, ons mag nie eers aan die voet van die berg raak nie, want elke mens en elke dier wat aan die voet van die berg raak sal doodgemaak word. Hulle sou onthou het, toe hulle nie luister nie, toe bou Aaron mos daai goue kalf. En hulle het iets van Godse toorn daarin beleef. En jy staan met hierdie volk wat eintlik verstom is dat God hulle nog steeds genadig is en dat God 'n geleentheid daarstel waar hulle tot hom kan nader. En nou is dit daai dag. Vandag gaan God sy heerlikheid vir hulle wys. En ek wil vir julle 'n vraag vra. Moes dit in my eie hart ook doen. Hoe berei ons onsself voor om met God te ontmoet? Ek en julle, tyk jy is selfs kerk toe gaan, is net iets wat jy, ja, ons gaan gauw kerk toe, ons gaan kerk toe, kry dit achter die rug, en dan gaan ons aan. Regdeur die Ou Testament, wanneer die mense met God gaan ontmoet het, was dit 'n baie, baie groot geleentheid gewees. Hoe kom jy, hoe staan ek en jy, voor 'n driemaal heilige God? Hoe kan dit wees? Hoe kan ek vir God aanvaarbaar wees? Want dis eintlik waaroor die hoofstuk gaan. Kom ons noem hierdie hoofstuk, hoe om tot God te nader. Kom ons noem Leviticus 9 dit, hoe om tot God te nader. En weet julle wat het Leviticus my gehelp? Ek bely dit, ek het dit al vir julle gesê. Leviticus was ook nie my gunsteling boek nie, inteendeel, ek het met Leviticus spoedlees gedoen, al kan ek het doen of nie. Leviticus in jou stiltyd, jy lees Genesis, Exodus, van Exodus 30 af, tot by die einde van Leviticus, dan doen ek spoedlees. Jy val offer, daar is iets interessant, offer, dan lees jy. En dis ook Leviticus gelees het. Leviticus was swaar om te lees, dit het vir my gevoel, dit is bitter moeilik om by God uit te kom, dit het gevoel asof God net al hierdie wette en offers en bloed en al hierdie ontstellende dinge wys. En nou as ek terugkyk, kom ek stel dit so vanoggend. Leviticus is nie God wat het moeilik maak om by hom uit te kom, nie. Leviticus is God wat het moontlik maak om by hom uit te kom. Daar is 'n groot verskil. Leviticus is nie die boek wat probeer wys hoe moeilik maak God om met by hom uit te kom, nie. Dis die boek wat wys God maak dit moontlik om by hom uit te kom. En as jy nou Exodus lees en jy lees Leviticus, dan sien jy dit was die hele probleem. God kon nie onder hulle kom woon nie, want as gevolg van hulle sonde sou hulle gesterf het. En nou kom die Here, blaai so 'n bietjie terug na Leviticus 1 toe. Ek gaan net een lees, maar dit staan in hoofstuk 1, hoofstuk 2, hoofstuk 3. Leer iets van die hart van God in Leviticus. Bijvoorbeeld in Leviticus 1 vers 1 en 2. En die Here het Moses geroep en met hom gespreek uit die tent van samekoms en gesê,
Spreek met die kinders van Israël en sê vir hulle, as iemand van julle aan die Here een offer wil brengen. Dit is God wat naar die mensen toe kom en sê, as julle tot mij wil nader, hier is die manier. Leviticus is God wat dit moontlik maak. So kom ons kyk na Leviticus 9. Kom ons noem die eerste punt wat ek en julle moet leer in Leviticus 9. Ons nader tot God op sy eie terme. Dis die eerste punt. Dis oor en oor in hierdie hoofstuk. Ons nader tot God op sy eie terme alleenlik. Kyk gou byvoorbeeld vers 7. En Moses het vir Aaron gesê, kom nader na die altaar en berei jou sondoffer en jou brandoffer en doen versoening vir jou en vir die volk en berei die offer van die volk en doen versoening vir hulle, hoor jy die woorde, soos die Here beveel het. Vers 10. Maar die vet en die niere en die lap aan die lever van die sondoffer het hy op die altaar aan die brand gesteek, soos die Here Moses beveel het. Vers 16. Verder het hy die brandoffer gebring en dit berei volgens die voorskrifte. Nou, net van interessantheid, dit wat, ek het dit nie geweet nie, dit was nou vir my totaal iets niets, ek is toe geïnteresseerd, want ons het woensdag aan die Exodus gedoen, sondag doen ons Leviticus, en het voel vir my, elke keer hamer ons op dit, om dit te doen soos die Here beveel. Die laaste paar woensdag aan in Exodus, was dit elke keer een van die punte gewees. Ons nader tot God soos hy beveel. Toe gaan lees ek, net van interessantheid, daai woorde soos die Here beveel het, kom net meer as 100 keer in die Oud Testament voor. Wat meer interessant is, net oor die 80 keer daarvan, so 80% daarvan, is van Genesis tot Deuteronomium, die eerste 5 boeke van die Bybel. Dis asof die eerste 5 boeke van die Bybel die grondslag lê, en Genesis verloor hulle Godse teenwoordigheid met die sondeval. En dis asof die eerste 5 boeke die grondslag lê, dat om hierdie verhouding met God te herstel, doen dinge soos die Here beveel het. Die tekst hamer op dit, want dit was die fout in Genesis 3. Wat het Adam en Eva verkeerd gedoen? Het God regtig gesê, julle mag nie van daai boom eet nie? Nee, eindelijk is het nie dit nie, God is bang, julle gaan soos hy raak, en julle kan maar van het eet. Hulle het net nie precies gedoen soos wat die Here beveel het nie. Plag in nou Johannes 4 toe. Ek en julle kan nie tot God nader, soos ons goed dink, of soos wat ons wil nie. In Johannes hoofstuk 4 sê Jesus dit, bekende vers, Johannes 4 vers 23. Julle ken dit, maar daar kom 'n uur, en dit is nou, wanneer die ware aanbidders die Vader in gees en in waarheid sal aanbid, want die Vader soek ook mense wat hom so aanbid. Wanneer jy met daai vraag sit, hoe kan ek tot God nader, is die eerste ding wat jy vir jouself sê is, ek kan dit alleenlik doen soos wat God self voorskryf. Dis die antwoord. Ek en julle moet seker maak in hierdie gemeente, ons nader tot God op sy terme, alleenlik. Weet julle, Exodus, Leviticus, Deuteronomium, God het nêrens vir ons initiatief gegee om self uit te dink hoe ons tot hom kan nader nie. Nêrens in die Bybel kry jy dit nie. God was elke keer baie voorskriftelik. Inteendeel, in Exodus is daar al die detail tot oor hoe die priesterse klere moes lyk. Hierdie wat ons nou gelees het, hoe moes die offers bring. En weet julle, ek weet julle voel dalk in hierdie tyd, Jannie, jy het nou al soveel kere dit vir ons gesê, ons ken dit. Jy het al soveel keer oor dit gepreek en dis reg, maar weet julle wat, die Bybel herhaal het met 'n rede. As jou Bybel by Leviticus 9 oop is, blaai net geom na Leviticus 10 toe. Kom ek wys vir julle hoekom herhaal die Bybel dit oor en oor en oor en oor en oor. Kyk net gou Leviticus 10 vers 1 en 2. En die seuns van Aaron, Nadab en Abihu, het elkeen sy vuurpan geneem en vuur daarin gegooi en reukwerk daarop gesit en vreemde vuur voor die aangesig van die Here gebring. Hoor nou hierdie woorde wat hy hulle nie beveel het nie. So het elke keer soos die Here beveel het, soos die Here beveel het, soos die Here beveel het, Nadab en Abihu dink ons is oulik, ons is baie opreg. Ek dink Nadab en Abihu was baie opreg. Ons sal volgende week daarna kyk. Maar hulle doen iets wat die Here nie beveel het nie. Vers 2, hoofstuk 10 vers 2. Daarop het daar vuur van die aangesig van die Here uitgegaan en hulle verteer. En hulle het gesterwe voor die aangesig van die Here. Of ek en julle dit nou wil hoor of nie, om tot God te nader, ons kan nie anders in die Nuwe Testament as in die Ou Testament dink nie. Die hele Nuwe Testament, al die Nuwe Testament briewe, skryf ook hoe ons tot God moet nader.
En die reel is ons nader tot God op grond van sy termen. Dit lyk vir my ons leer nie. As ek kyk na kerke deesdae wat alles, allemaal hulle eie dinge doen, dit lyk vir my daar sal altyd een versoeking wees om God te aanbid op een manier wat my beter pas as wat God wou gehad het. So baie eerder op my voorwaardes en termen wees wat ek die Here aanbid en wat ek tot hom nader as wat hy self voorskryf. En ons moet een knoop in ons hart maak en sê, wanneer ek regtig tot God wil nader, is dit op grond van sy termen. Om dit nie te doen, is bitter gevaarlik. En ek wil dit op die kantlijn sê, Leviticus 10 is beskrywend. Beteken nie elke keer wat jy nou iets verkeerd doen, gaan soos nadap in een bio-4 jou tref nie. Maar jy is op een bitter slechte plek in jou leven, as jy tot God nader op een manier wat hy nie beveel nie. Galasiërs 6 vers 7, pas op God, laat niemand omspot nie, wat jy saai, sal jy maai. Ons moet dit in gedagte hou. Dit was belangrik dat die priesters en Moses en Aaron hulle dinge precies doen soos wat Moses beveel het, sodat die mense kan sien God het sekere voorskrifte. Hoe help dit ons in ons kerk? Wanneer iemand na ons kerk toe kom en vir die ouderlinge, of het nou ek of Louis of Kobus of enig iemand wat al lank in die kerk is kom vra, hoekom doen julle kerk dit wat julle doen? Dan moet ons na die Bybel toe kan gaan en sê hier is die rede. Anders moet ons mooi daarna kyk. Ons moet het kan ondersoek en sê, hier is die rede. God vra ons nie vir ons opinies. God vra ons nie dat ons, God het nie eers ons gevra vir ons insette, om te hoor hoe ons tot hom kan nader nie. God het nie vir die mense kom vra, hoe sal dit vir julle lekker wees om tot my te nader nie. God het vir ons geleer, ons moet besef, hier is belangrik, daar is net een manier, en dis soos God voorskryf. Ek lees woensdag aand vir die mense by die Bybelstudie, ons het woensdag aand met Hebreërs begin. Ek lees vir hulle iets wat Steve Lawson gesê het. Stop with secular wisdom in the pulpit and cancel the entertainment in the church and fire the drama team. Get rid of the shtick, dit is allerhande gimmicks wat jy in die kerk gebruik om mense te trek. Unplug the colored lights, put the pulpit back in the center of the church building. Stand up like a man, open the Bible, lift it up, let it out and let it fly. Dit is wat centraal is in die kerk. Weet jy wat was my nog interessant in Leviticus 9? Stem jylle saam Leviticus 9 is aanbidding. Dit was die aanbidding van God. Wanneer ons die term aanbidding in ons tyd gebruik, dan verwys dit gewoonlik na die lekker gevoel wanneer ons sing. Dis nie eens hier nie. Dis nie eens in hierdie hoofstuk nie. Ons maak baie keer van dinge iets wat die Bybel self nie doen nie. Aanbidding is baie meer as dit. Ja, dit sluit dit in. Ja, die Bybel sê ons moet sing. Maar wanneer ons tot God nader, dan doen ons dit op sy voorskrifte. Die woord sê, ons moet sy eer besing, en ons moet psalms, gesange en geestelike liedere sing, Kolossense 3:16 en verder, Efesiërs 5:18 en verder, en daarom doen hierdie kerk dit. Die Bybel sê, ons moet die hele woord van God verklaar, verkondig die hele woord, en daarom doen ons dit in hierdie kerk. Dit is ook om ons reekse preek, vers vir vers, hoofstuk vir hoofstuk, ons doen dit in hierdie kerk. Die woord van die Here sê, ons moet saam bid. En daarom doen ons dit. Nie allemaal nie, ons is klein groepies, maar ons uiteindelik nie 'n keuse nie. Die Bybel sê ons moet vir mekaar lief wees, en daarom doen ons dit. Die Bybel sê dat wanneer ek 'n probleem met iemand het, moet ek het met hom gaan regmaak, en daarom doen ek dit. Wanneer ons tot God nader, nou moet julle mooi hoor, ek en julle moet nie hierdie areas grys maak nie, want dan gaan ons mense verwar. Hierdie dinge is lewensbelangrik. As jy dit verkeerd het, eindig jy op soos nadap in 'n bio. Ek en julle kan nie vir die Here sê, Here, ek wil tot u nader, wil u aanbid, maar dit wat u daar en daar sê, u kan dit nie van my verwag nie. Moet dan nie tot God nader nie, want dit is nie volgens sy voorskrifte nie. Ons kan nie anders tot God nader as volgens al sy voorskrifte nie. Blaai na 2 Timoteus 4 toe, 'n ander bekende gedeelte. Ek dink allemaal van julle ken dit baie goed. Paulus skryf vir Timoteus, hy is 'n jong predikant in die gemeente in Efese. En Timoteus het sy hande vol, hy sukkel, hy kry regtig swaar. In die 2 Timoteus brief, hoofstuk 4. Paulus sê vir Timoteus, ek besweer jou dan voor God en die Here Jesus Christus, wat die lewende en die dode sal oordeel by sy verskyning en sy koninkryk. Verkondig die woord,
Hou aan tydig en ontydig, weerlee, bestraf, vermaan in alle langmoedigheid en lering, want daar sal een tyd wees wanneer hulle die gesonde leer nie sal verdra nie. Maar omdat hulle in hulle gehoor gestreel wil wees, vir hulle een menigte leraar sal versamel volgens hulle eie begeerlikhede. Een van die dinge wat gebeur in ons tyd is, ons hou nie van wat die kerk sê nie, al is dit bybels, dan stig ons ons eie groepie wat by mekaar kom. En ons kry een ou wat vir ons sê wat ons wil hoor. Maar ek en julle moet verstaan, ek kan nie kerk toe kom en tot God nader, terwyl ek weer as dinge wat God van my verwag, en ek doen dit nie op die methode nie. Hierdie kerk, hierdie kerkraad, of hierdie gemeente, het ook nie die reg om self besluite te neem oor wat ons wil doen en wat ons nie wil doen nie. Daarom bely ons as gemeente, ons glo in die gesag van die skrif, ons glo in Jesus Christus as die hoof van die kerk, en ons voer net uit wat die Here van ons verwag. Plaag in na Micha toe. Ek wil nog een stuk vir julle wys, voor ek aangaan. Kyk gou in Micha. As jy wil weet waar Micha in jou Bybel is, daai wit stukkie, daai wit bladsy as jy jou Bybel toemaak, sien jy as 'n wit stukkie wat jy nog nooit aangevat het nie. Hy is daar naby. Micha is een van daai klein boekies wat jy lank soek om te kry. Kyk gou in Micha hoofstuk 6. Hoor wat vra Micha vir die Here en wat leer hy? Micha 6 vers 6. Waarmee sal ek die Here tegemoet gaan? Met ander woorde, hoe sal ek die Here gaan ontmoet? En my buig voor die Hoë God. Sal ek om tegemoet staan met brandoffers met jaar oud kalvers? Sal die Here 'n welbehae in duisende ramme en 10,000 strome van olie? Stop gou daar. Sy vraag is, Here, kan ek tot U nader op grond van kwantiteit? Kan ek tot U nader in, op grond van die hoeveelheid goed wat ek vir U bring? Die volgende deel van vers 7. Sal ek my eersgeborene gee vir my oortreding, die vrug van my liggaam, vir die sonde van my siel? Here, kan ek tot U nader op grond van kwaliteit? Hier is nou nie baie nie, maar hier is my belangrikste. Moet ek my eerstgeborene seun opgee om tot U te kan nader? Vers 8. Hy het jou bekend gemaak oor mens wat goed is. En wat vra die Here van jou anders as om reg te doen en liefde te betrag en ootmoedig te wandel met jou God? Wat soek God? Hy soek 'n verhouding. God het al daai dinge gedoen in die tent van samekoms en al daai offers sodat ek en julle in 'n verhouding met die Here kan staan. Dit beteken as jy Sondag kerk toe kom net om die en verskoon nou die Engelse woorde, net om die basis te cover, net om te sê ek was daar om hierdie week in die kerk, so ek is okay. Dis nie wat God soek nie. God soek alles. Hy soek 'n verhouding met jou. Hy soek jou lewe. Hy soek 'n lewe van aanbidding. Christendom is nie 'n Sondag en 'n Woensdag ding nie. Dis 'n 24 uur, 7 dae 'n week ding. Dis wat die Here verwag. So eerstens, ons nader tot God op grond van sy voorskrifte. Here, hoe kan ek tot U nader? Vat jou Bybel en lees dit en sien wat sê die Here en moenie jou eie opinies daaraan gaan volg gaan koppel nie. Tweede een. Ons nader tot God deur Christus alleen. En julle vra raak nou maar Jannie, jy het niks van Jesus hier gelees nie. Nou ek gaan nie weer al die verse lees nie. Maar van vers 1 tot by vers 21 beskryf al daai offers wat ek en julle al reeds hanteer het. En ek het dit al vir julle gesê, al daai offers en die priesters wys na Christus toe. Net vir interessantheid. Dis al die offers van hoofstuk 1 tot hoofstuk 7. Dis die sondoffer, die brandoffer, die graanoffer, die maaltydoffer en die beweegoffer. Nou en daar's 'n vloei. Dit begin by die sondoffer waar jy vergifnis ontvang. Jy het eers die Here se vergifnis nodig. Ek het dit daai tyd in Levitikus vir julle gesê. As jy die Here aanbid omdat jy in die kerk groot geword het en jy doen maar al die regte dinge, maar jy het nog nie self by die Here uitgekom en vergifnis vir jou sondes ontvang nie, mors jy jou tyd. Jy kan geen verhouding met die Here hê sonder dat jy vergifnis ontvang het nie. Dit begin met dit. Dit is eers vergifnis, dan is daar toewyding aan die Here. Ons het dit gesien in Levitikus 2 en Levitikus 3. Waar jy jouself aan die Here toewy. Daar's 'n vredeoffer. Daar is 'n offer waar jy in die teenwoordigheid van die Here eet. Ek het daai tyd vir julle verduidelik, dis om in die gemeenskap van die Here in sy teenwoordigheid saam te eet, om te sê die verhouding is nou reg tussen my en die Here. Om saam met iemand te eet is baie persoonlik. En net iets interessant in Levitikus 9. Kyk gou vers 2.
en aan Aaron gesê, neem vir jou een bulkalf as een sondoffer. Dis die enigste plek waar dit staan. En dan staan daar dat hulle een bulkalf moes offer nie. Nou, niemand is precies zeker nie, maar allemaal neig in die richting. Kan jy nou onthou wat het Aaron gedoen toe Moses lang op die berg was? Wat het hy gemaak? Goue kalf. Heel waarschijnlijk was hierdie offer om Aaron te herinner aan sy eie gebrokenheid, aan sy eie sonde. En ons moet bewus wees daarvan. Dis die enigste plek waar dit genoem word. Maar waarop dui al hierdie offers? En ek gaan dit opsom, en dan gaan ons by die laaste punt uitkom. Gaan dit regtig baie eenvoudig opsom. Ek en julle moet twee dinge verstaan in Leviticus 9. Jy kan nie in jou eie hoedanigheid, jy alleen, voor God verskyn nie. Jy kan nie. Tweede ding, jou sonde. Wie van julle het nog nooit sonde gedoen nie? Allemaal al gesondigs. Ek praat daarom met dit om sondigs, maar insluitend, nee. Ons kan nie, ons weet die wet is ons stigmeester na Christus toe, ons weet as ek weer dier die 10 gebooie gaan allemaal van ons skuldig wees, en nie lang terug nie, moet nie denk aan wat jy jare terug gedoen het nie, ons sondig gereeld. So wat gebeur is, jou sonde, die sonde wat jy gedoen het, en julle moet dit mooi hoor, Romeine 3 vers 23, die loon van die sonde is die dood, waar sonde is, moet dood wees. So al die sonde wat ek en julle doen, iewers moet daar dood vir dit wees. En Leviticus help ons om dit te verstaan. Dis hoekom jy lees van al die bloed en al die diere wat geslag is. Jy kan nie self voor God verskyn nie en dan moet dood vir jou sonde wees. Wat het jy nodig? Dis eintlik baie logies. Jy het iemand nodig wat in jou plek by God kan verskyn. Jy kan nie self nie, jy het 'n middelaar nodig wat jou naam op sy hart dra. Ek het dit laatste week vir julle gewys met die hoofpriester, die volk se name was op sy hart geskryf, jy het 'n middelaar nodig, en jy het dood nodig vir jou sonde. En dis waar die offers inkom. Onthou julle in Leviticus vroeger, as jy jou hand op die kop van daai dier gesit het, dan het dit gesimboliseer dat daai dier jou sonde op hom neem en in jou plek sterf. Kyk bijvoorbeeld vers 15, hoofstuk 9 vers 15. Daarna het hy die offer van die volk gebring, hy het namelijk die sondofferbok geneem, wat vir die volk bedoel was, en dit geslag en dit as sondoffer gebring soos tevore. Hebreërs 9 vers 22, sonder bloedvergieting was daar geen vergifnis van sondes nie. Nou kyk ek en julle na Christus, en dis hoekom Leviticus belangrik is. Ek en julle verstaan nie die volle verlossingswerk van Christus, sonder Leviticus nie. Christus is die hoëpriester. Hy is die ene wat vir my en jou intree by God. Die Vader is gelukkig met die Seun, hy het dit gesê, in hom het ek 'n welbehaag. Jy het 'n middelaar wat vir jou intree, en wat was die offer gewees? Of moet ek vra, wie was die offer? Jesus Christus. So het al twee daardie probleme word oorbrug. Ek en julle kyk na Christus. Luister gou mooi, jy ontvang nie vergifnis oor iets wat jy gedoen het nie. Jy ontvang nie vergifnis oor iets wat jy reg gedoen het nie. Jy ontvang vergifnis op grond van iets wat God in jou plek vir jou gedoen het. Dis die gronde van jou vergifnis. Vergifnis is nie op grond van iets wat jy doen nie, dis op grond van iets wat God voorsien het. In die Oud Testament het jy nog uit jou eie saak uit, het jy 'n offer gebring. In die Nuwe Testament kom God en al die offers word vervul in Christus, en ek en julle het hom nie gebring nie, God het hom gebring. En op grond van dit ontvang jy vergifnis. So ek en jy nader tot God, op die manier wat hy voorskryf, ek en jy nader tot God, deur Christus alleen. As jy vir 'n oomblik in jou hart dink, ek het hierdie week een mooi lewe geleef, die Here is daarom so tevrede met my, kry daai gedagtes uit jou kop uit. God is tevrede met die lewe van Christus. Dit is die gronde waarop ons kom. Weet julle hoekom is dit belangrik? Want die week as jy sukkel, daai week wat jy swaar getrek het, daai week wat jy moedeloos was en dalk regtig net gesukkel het met 'n stryd teen sonde, daai week gaan jy voel, ek kan nie tot God nader nie, want God is nie tevrede met my nie. Jy nader nog steeds deur Jesus Christus, want daar was dood vir jou sonde en daar is 'n priester wat vir jou intree. En dis wat hierdie hoofstuk so kosbaar maak. Hierdie ouens het van hulle kant af nog nie veel verander nie. Hulle het na daai priester gekyk en hulle het gesien wat gebeur het, en toch het God na hulle toegekom. Weet julle, blaai na Hebreërs 10 toe, voor ek die laaste punt noem. En ek het dit al soveel keer gesê, Hebreërs is eintlik maar 'n kommentaar
op Leviticus. Leviticus help om Hebreërs net soveel beter te verstaan en andersom. In Hebreërs 10, kyk wat gebeur. Hoe nader ons tot God? Hebreërs 10 vanaf vers 19. Terwijl ons dan, broeders, vrymoedigheid het om in die heiligdom in te gaan deur die bloed van Jesus op die nieuwe en levende weg wat hy voor ons ingewy het, deur die voorhangsel heen, dit is sy vlees, en ons een groot priester oor die huis van God het. Sien julle die twee dinge? Die offer en die priester. Vers 22, laat ons toetree met een waarachtige hart in volle geloofsekerheid, die harte deur besprenkeling gereinig van een slechte gewete en die lichaam gewas met rein water. Laat ons die belydenis van die hoop onwankelbaar vasse. So ek en julle nader tot God deur Jesus alleen. Kan ek die waarskuwing gee van Hebreërs 6, ach van Hebreërs 10, vers 26. Want as ons opsetlik sondig, nadat ons die kennis van die waarheid ontvang het, kyk gou vir my, wanneer jy by daai deur uitstap, en jy steer jou nie aan wat Christus gedoen het, en jy besluit om jou lewe te leef soos wat jy wil, dan sê vers 26, bly daar geen offer vir die sondes meer oor nie. Jy het nie die priester nie, jy het nie die offer in jou plek nie, maar een verskriklike verwachting van oordeel en een vuurgloed, wat die teestanders sal vergeer. Dan sal jy die dood sterf vir jou eie sondes. Vers 28, as iemand die wet van Moses verwerp het, dit wat ons nou gelees het in Leviticus, sterf hy sonder ontferming op die getuienis van 2 of 3. Hoeveel swaarder straf, denk julle, sal hy verdien wat die seun van God vertrap het, en die bloed van die testament waardeur hy geheilig is, onrein geag en die gees van genade gesmaad het. So die ander kant is ook waar, wanneer ek Christus nie erken en nie in hom is nie. Die laaste punt in Leviticus 9, ons nader tot God op grond van sy voorskrifte, ons nader deur Christus alleen, kom ek sluit af met die bemoediging. Dis die grootste vreugde, wanneer God jou offer aanvaar. Vers 6 sê, hoofstuk 9 vers 6, en Moses het gesê, dit is die saak wat die Here beveel het om te doen, sodat die heerlijkheid van die Here aan julle kan verskyn. Daar is iets van die hart van God, waar hy in sy kinders wil verskyn. Dan sê vers 22 tot 24, daarna het Aaron sy hande naar die volk opgehef en hulle geseën, en hy het afgeklim nadat hy die sondoffer en die brandoffer en dankoffer gebring het. Daarop het Moses en Aaron in die tent van samenkomst gegaan, en toe hulle uitkom het hulle die volk geseën, en die heerlijkheid van die Here het aan die hele volk verskyn. En hoor toe wat gebeur, vuur het van die aangesig van die Here uitgegaan, en op die altaar die brandoffer en die stukke vet verteer. Toe die volk dit sien, het hulle gejuig en op hulle aangesig geval. Die les is dit, God het hulle offer aanvaar. Nou as julle nou bietjie Leviticus 10 sou gaan lees, met narap en abio, as God nie jou offer aanvaar nie, wie tref hy met die vuur? Hy tref jou. Maar wanneer God jou offer aanvaar, dan tref die vuur die offer. So kom ons hou dit baie eenvoudig. Die tekst sê, toe hulle dit sien, het hulle gejuig en op hulle aangesig geval. Die les is dit, God het hulle offers aanvaar, God het die priesters aanvaar, en God wys sy heerlijkheid aan hulle. Vir my en julle, as jy in Christus is, dis nie moeilik om te antwoord nie. Julle kan Romeine 8 vers 31 tot 39 weer gaan lees. God aanvaar jou, en hy het gewys deur wat Jesus Christus aan die kruis gedoen het. Jy hoef nie te kyk na jou eie lewe, jy kyk na Christus aan die kruis, en jy word bemoedig, en jy weet, God het die offer aanvaar. Ons weet het aan die kruis, want Jesus het uit die doodheid opgestaan. 1 Korintiërs 15 verduidelik dit. Dus so ek en julle weet, ons geloof is nie te vergeefs nie. Daar is niks so wonderlik, as om te weet dat God jou aanvaar nie. Dit was my grootste, ek is nie iemand wat geneig is om bang of angstig of benauw te raak nie. Maar daar was een tyd in my leven wat ek so benauwd was, dat ek nie huis toe wou gaan nie, dat ek nie wou gaan slaap nie, dat ek op sekere plekke nie wil wees nie, want ek is bang ek gaan dood, en een vreselike angst het my beet gepak, want ek het nie geweet of God my ooit sou kon aanvaar nie, uit Hebreërs 10 uit. Het regtig met dit geworstel. My grootste berusting is dat God my aanvaar op grond van Christus. Kan julle dink, na dit alles, en nou Aaron stap daar uit, en hy sê, die Here sal jou seën en julle beskerm. Die Here sal sy aangesig oor julle laat skyn en julle genadig wees. Die Here sal sy aangesig oor julle verhef en aan julle vrede gee.
wat dit vir daai klomp Israeliete moes beteken het, na alles wat hulle teen die Here gedoen het. Daar is niks kostbaarder as dit nie. Oom Kobus is reg, hy het vanoggend uit Psalm 32 uitgelees. Die ander Psalm saam met Psalm 32 is Psalm 51, waar David sê, Here, laat my net weer die blydskap ervaar van iemand wat deur U verlos is. As jy dit het, het jy alles. Kom ek sluit af met Johannes 14 en dan net so 2 of 3 toepassings. Hoor hoe mooi en hoe kostbaar is dit in Johannes 14. Dis in die laaste week van Jesus se lewe. En dan sê hy dit, Johannes 14 vers 21. Onthou nou ons, jy nader tot God op grond van sy voorskrifte deur Christus en jy sal hom geniet, as ek het so mag stel. Vers 21, Johannes 14. Wie my gebooie het en die bewaar, dit is hy wat my lief het. En wie my lief het, hom sal my vader lief hê. En ek sal hom lief hê en dan sê hy dit, en my aan hom openbaar. Dieselfde as het in Leviticus 9 het. Judas, nie die Iskariot nie, sê vir hom, Here, hoe is dit dat u aan ons u sal openbaar en nie aan die wêreld nie? En Jesus antwoord en sê vir hom, as iemand my lief het, sal hy my woord bewaar en my vader sal hom lief hê en ons sal na hom toe kom en by hom woning maak. Is dit nie die vervulling van Exodus en Leviticus en alles in die Ou Testament van God wat onder ons kom woon nie? Kom ek sluit af met 1 of 2 toepassings. Hoe berei jy voor om tot God te nader? Op grond van wat? Is dit net omdat jy dalk in die kerk gedoop was, omdat jou naam op 'n lidmaatrol is, of omdat jy nou en dan bid, of omdat jy iets van die kerk gee, dat jy dink jy tot God kan nader? Of verstaan jy regtig dat ons tot God nader op grond van sy voorskrifte en deur Christus alleen? Kom ek help julle met iets prakties. Sondagoggend is nie die enigste keer wat ons tot God nader nie, maar dit is wel een van die geleenthede, wanneer die gemeente by mekaar kom. Ou en Nuwe Testament is so duidelik oor dit. Hoe berei jy voor vir dit? Wat doen jy saterdaande? Slaap jy, gaan slaap jy 12:30 sondagoggend, 3:00 sondagoggend? Sondagoggend is jy so besig met Facebook en al hierdie ander dinge, jou lewe is so gejaagd, dat jy by daai deur uitstap en sê, ek het volgende niks in die kerk gekry nie. En intussen is ons harte nie voorbereid om naar die huis van die Here toe te kom nie. 10 jaar terug het Mike vir ons, ek dink het was 'n sondagaand, het hy 2 sondagaande met ons gepraat oor hoe om jouself voor te berei om naar die huis van die Here toe te kom. Hy moet dit eintlik weer doen. Het was baie kostbaar gewees en is goed om dit te hoor. Berei jouself voor. Ek wil vir julle bysê. Dit is interessant dat Leviticus 9 en Hebreërs 10 praat nie van die individu nie. Natuurlik nader ek en julle tot die Here deur Christus ook in ons persoonlike stilte tyd. Maar ons maak minder van die gemeente as wat die Bybel maak. En die Bybel, ek wil vir julle bysê vanoggend, nader tot God saam met ander gelowiges. Want God woon onder die lofsange van sy volk. Ek lees van 'n predikant, vir interessantheid. Hy leer sy lidmate as hulle lidmaatskapklas het of die besoekers, dan sê hy vir hulle, as jy nie elke sondag wat jy in die dorp is, saam met die gemeente saamkom om God te aanbid nie, moet liewers nie aansluit by hierdie kerk nie. Ek dink dis 'n sterk stelling. Maar ek verstaan hoekom hy dit sê. Niks is duideliker in die Bybel as om saam met gelowiges te aanbid nie. En daarom dit wat ek laas sondag aand ook gesê het, kom gereeld, kom so gereeld as wat vir jou moontlik is om saam met ander gelowiges te wees in die huis van die Here. Berei jou hart voor. Wil vir julle dit sê, as jy Jesus Christus nie ken nie, sien vanoggend raak God se begeerte om mense by hom te hê, dat God genadig is, dat hy vol barmhartigheid is, dat hy 'n offer in jou plek voorsien het en dat daar 'n priester is wat in jou plek by God intree. En oom Kobus se vers, daai vers het my gehelp met die moeilikste tyd in my lewe. Nou, ons worstel baie keer met geheime sonde, Spreuke 28 vers 13. Dan dink ons, maar hoe gaan ek met hierdie sonde, hoe gaan ek dit oorwin? Daai vers het my nigter geskrik. Hy wat sy sonde bely en laat staan, sal barmhartigheid ontvang. Daai vers, hy wat sy sonde bedek, sal nie vergewe word nie. Ek en julle moet dit verstaan vanoggend, en dis waarvoor Christus gesterf het. En die lewe wat ons nou leef, lewe ons in toewyding deur Christus aan God. Kom ons sluit ons oor. Ons Vader wat in die hemel is, ons sien ons eie onbekwaamheid, wanneer ons die Ou Testament lees in boeke soos Exodus en Leviticus en Deuteronomium en Numeri, en dis vir ons uitputtend, terwyl die groot boodskap eintlik is, U wat vir ons wys hoe die verhouding met U herstel word.
elke een van daardie boeken wat ons leer, wat ons help om Jesus Christus beter te leer ken. En ons bid in hierdie gemeente ook, help ons dat ons alles in die gemeente sal inrig soos wat die Here beveel het. En dat in hierdie gemeente elke Sondag Jesus Christus sal verkondig word as die enigste weg, as ons hoëpriester wat met al ons swakhede medelee kan hê en wat in alle opsigte net soos ons versoek is, maar sonder sonde was, ons volmaakte hoëpriester. En Here, ons bid dit in nederigheid vanoggend. Help ons om meer en meer van U teenwoordigheid en van U heerlikheid te ervaar en raak te sien, soos wat ons die skrif bestudeer. Kom ons te hulp in dit werk kragtig in ons, deur U Heilige Gees, tot U eer. Amen.